Sunset Sweatshop met AJ hier op Mielie FM, kos vir jou ore. Dis vir my baie lekker om goeiemôre te sê vir Tony Knight. Welkom by Mielie FM. Goeiemôre Mielie FM. Baie dankie Johan en welkom aan die luisteraars ook. Tony, vertel my so 'n bietjie meer oor jou musiek. Waar kom jou inspirasie vandaan? Ja, die inspirasie kom al vandat ek 6 jaar oud is. Ek was 'n klein seentjie, lang haartjies. My ouers het nooit my hare gesny toe ek klein was tot ek skool toe gegaan het. En het my eerste gitaartjie gekoop op 6-jarige ouderdom. En dan het ek in die aand op die bed gespring by hulle. En dan het ek gesê ek gaan Elvis wees. Ek sing soos Elvis. Maar ek het nog nooit Elvis geword nie. Maar ja, dis waar ek geïnspireer is. Eerste gitaartjie en ek het maar geluister na ouens soos Elvis en Jim Reeves en al daai manne wat kon lekker sing. Dis maar waar my inspirasie vandaan gekom het. Tony, vertel ons 'n bietjie meer oor jou musiek wat jy uitsit. Wat as die luisteraar na jou gaan luister, wat kan hulle verwag? Wel, hulle kan skoon, lekker country, Afrikaans kan hulle van my verwag. Die nuutste een wat ek nou onlangs vrygestel het, is soos net jy kan verstaan. Ek het hom in 1988 geskryf, maar ek het hom eers in 2000 opgeneem. Net 'n gewone audio song, en toe nou het ons in laas jaar het ons hom weer oor opgeneem by Andre Hartman daar in Stellenbosch, en ons het 'n video van hom geskiet. En die vroutjie wat saam met my in die video speel, Debbie, is toevallig die vroutjie wat ek geskei het in 88. Sy het my geskei en ons is na 37 jaar weer saam. En wat 'n wonderlike voorreg dat sy juist die liedjie wat ek oor haar geskryf het, kon opneem. En hy doen baie goed op YouTube. Die mense kan hom gaan kyk op YouTube en op al die platforms kan hulle hom kry. So die liedjie gaan, die luisteraars sal hoor, daar's liefde betrokke, hartseer betrokke. Ek sing van 'n arend wat op sy nes sit, wat sy kroos beskerm. En so het ek my gesien daai tyd waar ek oor die kinders en oor die vrou beskerming gebied het. En dis waaroor die liedjie gaan. Waarmee hou Tony Knight homself die hele tyd besig? Met musiek natuurlik. En ek hou daarvan om fiets te ry en 'n bietjie te gaan stap en ja, my besig te hou met positiwiteit en ek hou my nie op met negatiewe dinge nie. Die lewe is te kort en ja, om positief te bly die hele tyd. En ek gaan kuier vir my familie wat nog leef en my vriende wat my so ondersteun. Tony, jy is oorspronklik van Pretoria, as ek reg verstaan? Nee, dis nie korrek nie. Ek is oorspronklik van Vereniging. Ek is in Vereniging Hospitaal gebore. Ek is al die jare, ek is nou 69. Oor 6 maande is ek 70. So ja, ek is hier gebore. Okay. Ek is 'n ou Vaaldriehoeker. Ja, nee, ek kom nie van Pretoria af. Ja, enige planne om 'n draai te kom maak hier in Bloemfontein? Ja, ek het juist gedink ek wil met Christine, die dame wat my bemarking doen, ons kyk of ons nie kan vir my vertonings daar reël in Pretoria, in Bloemfontein. En dan kan ek sommer so 4 of 5 shows doen, oorslaap en dan weer vir julle kom kuier. Dis maar die plan wat ek in gedagte het. Nou die eerste plek waar jy gaan stop as jy in Bloemfontein inkom, dan ry jy reguit hier na die ateljee toe by Mielie FM. Ek sê vir jou baie dankie Tony, en baie dankie dat jy tyd afgestaan het, en sterkte vir die res van die dag. Ons het juist jou liedjie wat jy geskryf het, soos net jy kan, wat net hierna gaan speel. Tony, jy moet 'n fantastiese dag verder hê, en weer eens baie dankie dat ons met jou kon gesels. Baie dankie, is 'n groot voorreg. Baie dankie hoor. Mooi dag vir julle ook verder. Praat later, dankie Tony. Hier is Tony Knight met Soos net jy kan verstaan.